Ek het nou net daai video geplaas van die diet bus wat 'n short left gevat het na 'n McDonald's se drive-thru toe. En ek plaas dit op ons kletskamer en ek sien 'n vroutjie daar geskryf. Sy het ook so 'n bietjie gedierhuil en sy voel skuldig daaroor en omdat sy skuldig voel, voel sy gedemotiveerd en nou voel sy net skaam en nie die moeite werd nie en sy wil nie eers mee aangaan nie en toe dink ek by myself, dankie Here dat ek verby daai stadium is, maar ek wil graag met jou daaroor praat terwyl jy in daai stadium is. So jy moet op 'n punt kom in jou lewe waar ek gekom het, waar ek sê vir myself dis okay om foute te maak. Nee, want jy's 'n mens, jy gaan foute maak. Niemand is perfek nie. 'n Diet so en 'n nuwe verslanking en 'n nuwe leefwyse is nie altyd net vrr, daar gaan die kilos reguit stryd af nie. Dit is soos fikken die mekaar. Nee, dis op af heen en weer. Daar's nie 'n grafiek nie. Die dingetjie loop seker draaie. Nee, hou op om jouself te straf. En hou op om vir jouself te sê skuldig te voel omdat jy wat brood geëet het. Wat? Nee man. Daar's ander dinge wat baie belangriker in die lewe is om oor skuldig te voel as om dit te doen. Asof om skuldig te voel omdat jy een keer 'n chomp of 'n paaseier geëet het soos ek. Het ek skuldig gevoel daaroor toe ek dit geëet het? Nee. Hoekom nie? Want ek het geweet ek gaan dit regstel. Dit is nie daai een oomblik in tyd was nie my dit was nie my be all and end all gewees nie. Daai een oomblik in tyd het ek dit geëet en ek het dit geniet. Is ek voel ek skuldig daaroor? Nee. Was dit lekker? Nee, regtig nie. Ek dink wat die grootste probleem wat ons doen en dis hoekom ons van die bus afval is ons oorromantiseer kos. Ons sê vir onsself, "Ooh, dit gaan so lekker wees. Dit gaan so lekker proe en dit gaan dit en dit en dit." En dan druk jy die chomp of die eier, die paaseier in jou mond en dan is dit glad nie so lekker as jy gedink het gaan wees nie. En as jy eintlik vir jouself kwaad word, dis so lekker as jy gedink het dit gaan wees nie. Want jy oorromantiseer kos. So as jy 'n fout gemaak het, moenie sleg voel daaroor nie man. Klim net weer terug op die bus of moenie eers dink jy's van die bus afval nie. Jy kan nie van Jesus se bus afval nie. Dis onmoontlik. Jesus se liefde is om jou, in jou, by jou die hele tyd. Die hele tyd is hy lief vir jou. Maak nie saak of jy oorgewig is of nie oorgewig is nie of maar of vet of wat, hy's lief vir jou. Maar is jou verantwoordelikheid om na jou liggaam te kyk. Wat beteken as jy 'n fout gemaak het en jy weet jy het ongesonde kos geëet wat nie goed is vir jou wesel nie, vir jou liggaam nie, jou tempel van God nie. Dan is dit jou verantwoordelikheid om ook seker te maak dat jy nie daar in daai gat bly nie. Nê? Dat dit nie later lyk of jy in McDonald's nie op pens ontplof het nie. Dit is regtig waar 'n wilsbesluit wees om terug te keer na Jesus elke keer. Sterkte vir jou.